boat with Bybeeld wat bepaal wat ek daar uitstel. Bybeeld kan enigiets wees wat ek uitstel. Dit kan my eie beeld wees, baie goed wat ek wil uitstel, of ek kan kies om dit wat God vir my gegee het uit te stel en sy beeld uit te stel, soos wat Genesis vir ons geleer het, wat ons thema tekstvers is. Genesis 1 vers 27 wat sê dat ons is geskape na God se beeld. Nou vandag gaan ons aan en om te sê my beeld, hoe om entoeasties, is 'n top voorbeeld vir my te leef. Maar met ander woorde, hoe om met ywer te leef. Nou jy sê vandag in hierdie tyd van die jaar is mense getaan, is moeg, is nie meer lus vir baie dinge nie, né? Jy weet, jy wil klaar maak met die jaar, jy wil kersfees hou, en dan wil jy nuwe jaar hê sodat jy kan aangaan. Nou, te vertel was dit 'n goeie jaar, party was dit nie so goeie jaar nie. Daar wil ons net klaar maak. Maar vandag wil ek praat oor die geestelike kant van die jaar. Jy ken nie die geestelike kant. Die geestelike kant is vir die dit. Daar's twee wêrelde van om met ywer te leef. Die een is dat hulle omgewing hulle ywer bepaal tot die lewe. En die ander een is dat daar mense is wie se entoeasme hulle omgewing bepaal en verander. Is diep, né? Daai mense laat toe dat dit wat met hulle gebeur bepaal of hulle entoeasties is rondom die lewe en dit wat hulle aanpak, of daar's mense wat hulle aanpak entoeasme skep rondom hulle. Dis 'n keuse wat 'n mens moet maak. En die probleem is, baie van ons is meer geneig om te reageer volgens ons omstandighede. In plaas van dat ons die omstandighede beïnvloed deur my teenwoordigheid, en dit gaan nie mooi, gaan nie so seer oor jou teenwoordigheid nie, maar dit gaan oor my teenwoordigheid wat ek saam met dit dra, is die beeld van God wat verandering bring. Dit is een moeilijkie. Maar dit is daar taxi voor wat in my boek gebruik het, en dit is my zwak plek, is taxis. Is ek bezig om die omgeving te verander met die beeld, of laat ek die omgeving my beïnvloed? So ek moet kies, maar die Bybel is baie duidelik om te sê dat ons moet entoeasties te wees, en ek wil jou burn na 1 Korintiërs 15 vers 57 en 58, en dan gaan ek vir die Engels lees die volgende. But thank God, He gives us, dit is nou vers 57, He gives us victory over sin and death through our Lord Jesus Christ. Ons moet altyd dankbaar wees vir dit wat God, Jesus Christus, vir ons gedoen het. Dit moet altyd 'n ding wees. Wees dankbaar. Dan vers 58. So, my dear brothers, be strong and immovable. Moenie beweeg nie. Dit met verkeerde goed nie. Hoor mooi. Be strong and immovable. Maar dis die probleem, mag ek nie stop hierso. Ons vat baie keer daai teks so letterlik op, dat ek vir niks beweeg nie. Hoor jy? Wat hy daar bedoel van immovable is om nie toe te laat dat verkeerde goed jou omslaan. Maar wanneer God wil hê jy moet beweeg, dan moet jy beweeg. Maar kan jy nie vir hom sê, maar jy het gesê ek moet nie beweeg nie. Dan gaan hy always work enthusiastically for the Lord, for you know that nothing you do for the Lord is ever
useless. Wees daar altyd die jaarsies om vir die Here te werk, want dit wat jy vir die Here werk is nie useless nie. Dit is 'n groot ding. So met ander woorde, wat ook al jy aanpak in hierdie lewe, werk asof jy vir die Here werk, en as jy vir die Here werk, is dit nie useless nie. Maar sodra jy vir jouself werk en vir ander mense werk, ja, jy moet vir 'n baas werk. Partykeer is jy nie lus vir om vir 'n baas te werk nie, want hy's moeilik. En sy verwagting is daar om rede. Maar wanneer jy vir 'n baas werk en jy werk vir die Here in die baas omstandighede, verander jy jou omstandighede met die beeld wat jy daarin bring. En dit veroorsaak dat daar omgewingsverandering plaasvind, selfs in die attitude van jou baas. Dit kan ons nie verstaan nie. Maar wat doen ons? Ons kom in 'n situasie. Ons moet my leer, net soos die Israeliete gedoen het toe hulle moes in die beloofde land ingegaan het. Ag pastoor, ek wil nou nie meer saam met hierdie kerk speel nie, want hulle doen nou nie meer sulke mooi goed en kyk na my soos hulle moet kyk. Nou speel ek nie meer saam nie, as God nie meer hier so by julle nie. Hoekom nie? Want ek verwag dat die omstandighede my verander terwyl ek hulle kyk op wat ook al instap met die beeld van Christus en verandering bring in my omstandighede en ek sal speel en ek sal met God te werk wat nie useless is nie. So ophou die kerk en al dis 'n tyd dat die mense ophou gestoot moet word om aan die gang te bly in hierdie lewe. Dis 'n valse lewe, hoor my vandag, want daar kom ons jou op om jou te stoot, te sterk jy. Want God het vir jou die verantwoordelikheid gegee om te werk met entoesiasme. Hoekom? Want doen ek die werk vir jou op wie ook al, dan steel daai persoon wat ook al die seën wat God vir jou so het van jou werk. God het jou geroep met 'n werk sodat hy jou daardie kan seën en jou kan beïnvloed. Nou gaan hy vir Kolossense, dan kom Paulus en sê op dieselfde ding. Kolossense 3:23 sê: "Pak alles gemotiveerd aan. Werk soos vir die Here en nie soos vir mense." Goed, dit is baie belangrik dat ons gemotiveerd moet wees. Dit is baie belangrik dat ons aan jou entoesiasties moet wees. Maar is makliker gesê as gedoen, is dit nie? Hoe kan ons dan maak dat ons gemotiveerd kan wees in hierdie lewe? Dis waarom toe ek jou nou wil vat. In die lewe van Dawid. Almal ken die storie van Dawid, né? Dawid was hierdie ou wat 'n jong seentjie wat in haar groot invloed gemaak het met sy teenwoordigheid. Hoekom? Daar was iets anders in Dawid betrokke. En dit is wat ons hierso moet leer, sodat ons vanuit sy lewe kan leer hoe ons entoesiasties kan leef. Want dit is nie altyd maklik nie, want selfs dinge rondom ons beïnvloed ons en steel dit wat goed vir ons is van ons weg. Maar hierdie ou het nie toegelaat dat dit wat ook al in sy pad kom van weggesteel word. Nou wat het Dawid gedoen? Wat maak dat hy entoesiasties gebly het in hierdie lewe? Eerste punt, hy het God daagliks vertrou. Want jy sien, dis nie dat hy nie moeilikheid gehad het nie. Daar was dele in lewens en al hierdie goed wat oor sy pad gekom het toe hy geskakel was. Hy het gesê, wow, ek speel nie meer saam nie. Is dit nie, ek sê dit vir jou nie. Nee. Wanneer hy leeu op hom afgestorm het, of hy beer sy skapies wat doodgemaak het, het hy 'n plan gemaak en hy geweet, dat hy het nie alleen ontpak om hy beer en leeu, so wat ook al, wat oor sy pad kom, alleen kan beer, maar God is saam met hom. Hy vertel God die volle. Maar wat doen ons? Ons vertel net kort en dele so ver ons hom wil gebruik in ons lewens. Net?
ons sê, God Here, ek vertrou in die volle van alles wat in my lewe gebeur. Wat ook al oor my pad kom, God opstel. Ek hanteer dit en ek vertrou God in elke liewe situasie vir waar ek myself op bevind. Want hierdie vertroue veroorsaak dat ek God se plan in my lewe verstaan. Want dit maak nie saak of dit goed of sleg is nie. Ek is in God se plan en ek vertrou op dat hy vat my op 'n pad. Daarom moet ek op 'n plek wees waar ek sê, God, Here, ek vertrou U. Ek voel dit. So ons moet altyd weet, en jy moet altyd vir jouself die vraag afvra, vertrou ek regtig God? In elke situasie. Vertrou ek op dat ek my lewe kan aflê. Hier's nog 'n probleem. Dat ek my lewe kan aflê sodat God se lewe in my kan volspring. Ons preek en ons bid en ons sing en al die goed, Here, kruisig my. Laat ek ook saam met U gekruisig word. Laat ek ook pas saam met U elke dag kan sterf. Ons sterf. Ons leef maar nog steeds voort ons eie lewens. En dan net dit wat vir ons gemaklik is, skryf vir ons. Maar ons kom nooit op die plek waar ons sê, Here, ek vertrou U die volle, dat ek my alles kruisig, dat ek U kan vertrou. So vaar af jou hierdie vaal, vertrou ek regtig werklik God in my alledaagse lewe, elke dag. Kan ek die bene en die leeuws en wat ook al wat oor my pad kom, handle, omdat God saam met my is? Of probeer ek maar met my way, en hier is die probleem. Toen ek met my way en iets gebeur nie, wie plameer ek? Pastoor, jy moet nou van my toe kom, want God het van my vergeet. Tweede plek, hy het dagliks tyd met God gespandeer. En ons sien dit in Psalm 23, waar hy sê, die Here is my herder. Dit beteken nie dat jy in die routine betrokkenheid met God moet wees. Ek hou nie van hierdie ding. Jy weet, ons is so, van ons, as jy nou by pastoor by mekaar kom, die broer, ek het vir 3 uur lang voor die Here se aangesig gelê. Jy lieg. Hou op lieg. Wees eerlik om te sê, ek het 'n kwaliteit tyd saam met God elke dag tyd gespandeer waar ek werklik waar met om tyd te spandeer. Nie 3 ure net besig met jou gedagtes of ander goed as in hierdie ding. Maak nie saak hoe jy tyd met God spandeer nie, of dit nou waar ook al is in jou lewe, of dit nou daar met die see is, en of dit nou in jou binnekamer is, en of dit nou op pad werk toe is, spandeer kwaliteit tyd saam met God. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor dat jy moet 'n baie mate van geestelikheid aan ander mense toe vertoon. Jy bluf nie van God nie. Het gaan oor dat jy werklik waar met God tyd spandeer. Nie die ou nie gewaai oor wat mense van hom dink nie. Hy het werklik 'n koneksie met God gehad. En ons moet ophou probeer mense beïndruk met geestelikheid en werklik waar geestelik word met God. So spandeer tyd saam met die Here, sodat die Here werklik jou herder van jou lewe sal word. Sodat daar intrinsiek gebore en opgebou kan word. Wat weet julle wat? Mens kom waar jy jou kragte laag is, dat jy alles uitleef, dan is dit juist dat jy daarop met God tyd spandeer sodat hy vir jou 'n input in jou lewe kan gee sodat jy werklik waar weer kan aangaan. Dan die derde punt. Sy lewe was 'n aanbidding tot God. Elke ding wat ons aanpak in die lewe moet so wees dat God die eer in ons lewe sal kry. Maar baie keer doen ons soveel dinge in ons lewe sodat die eer nie na God toe verwys nie, maar na my toe, sodat my ego
geboors kan word, so dat ek kan beter voel oor myself, en beter kan lyk met die front, met die mense wat na my kyk. Leef so, dat jou lewe een aanbidding vir God was. Hy het nie gewaai oor wat mense van hom sê nie, net so dat God in al die eer kan kry vir sy dit wat hy elke keer aangepak het. En weet julle wat, as gevolg van so'n leefwyse, het nie net die Johannesburg geproduceer nie, maar het het gemaak dat hy werkelijk waar een man van God sy hart geword het. En hy dit het, want dan sodra jy begin leef vir God, en sodra jy begin aanbid, en jou lewe aanbidding is, bid dit 'n energie in jou lewe. Ek wil dit amper so stel, 'n bonatuurlike energie, wat nie van leef is. Maar ons moet net altyd wees, op 'n plek waar God gaan bid en word in ons lewe. So dat die beeld van God in ons lewe al hoe meer sterker na vore toe uitgeleef kan word. So ek wil jou vandag antwoord met hierdie story van David, dat ons dagliks God sal vertrou, dat ons dagliks met hom tyd spandeer en ons lewens dan 'n aanbidding sal wees, so dat die beeld van God in die charisma uitgedra kan word. Juist in die tyd soos hierdie, waar mense voel, daar is nie meer hoop nie, daar is nie meer een toekomst nie, daar is nie meer een plek waar hy wil wees nie. Juist in hierdie tyd, dat ons God sy beeld sal uitdra, met enthousiasme. Maar wat maak ons verskil in van een ou wat daar buitenkant is? As ons daar net so is, soos wat hulle daar buitenkant is. Laat ons wees, dit wat vroeg, waarna toe God ons geloof het. En ek wil afsluit met hierdie woorde. Voel jy vandag moeg, uitgeput, sonder ywer? Kom, soos David, by die bron van lewe, sodat jy weer, nie net hierdie laaste stukkie van die jaar nie, maar volgende jaar en elke dag van jou lewe, met nuwe ywer sal aanpak, sodat mense by jou sal sien, daar's 'n ander energie, betrokke in jou lewe. Heere, baie dankie, dat ons nie moeg te wees en net so aangaan in die lewe nie. U is die bron van krag vir ons lewens. U is die ywer en entoesiasme in ons lewens. Mag ons hierdie beelddraers van God in hierdie wêreld wees. Mag ons dit wees waarna toe God ons geroep het. Mag ons opgetel word met nuwe ywer, met nuwe entoesiasme, omdat God op die troon is. En ons sê vir baie dankie, in Jesus' naam. Amen.